Dawie, ek dink ons moet, ons gaan my net eers ooit nou op die bank. Hmm. Dan sit ons 'n laken op die bank. Ja. Waarom moet ons nog gaan op daai kant, die kant? Gelegger, dat is net sien. Ek sê altyd Mariet is my, sy is 'n danser. Sy het gedans as 'n klein dogtertjie en op soveel maniere dans sy nog steeds vandag. Kruis hier by jou te sien, sy sê jou manier. Het jy hier? Ok, dan moet ek my nie draai om die lokker Mariet, kan jy een beetje doen? Ek kan nie, want jy nou so in het. Sy is my vrygees en haar rolstoel het dit nooit weggevat. So, ek wil dit graag vastvang en ek wil graag haar afneem buiten dit en los van dit. So, dit is nou al 10 jaar na die ongeluk. Maar Mariet en Dobie was 'n jaar getroud toe dit gebeur het. En ek was daar vir 'n baie groot deel van die rehabilitasieproses en wat ek kon sien hoe sy en Dawie net het hulle die eenheid geword en hulle saam staan hulle net so sterk. En sy is merkwaardig. Ek kon sien hoe sy besluit om te lewe, hoe sy besluit om gelukkig te wees en hoe sy elke dag opgestaan het reg om teen Goliat te beklei.